Met die eerste saak wat ons loop, wat ons wag vir die eerste interim die order. Né? Wou hulle ook nie ons septicdreine kom skoonmaak nie. En ek persoonlik moet na Elton Jantjies se office toe gegaan het en met sy assistant François praat. En ek moet perform met hy dag daar. Want toe het 'n 6 jaar oud kind op die werf in die septicdrein geval hy dag. Want wanneer sy skawes op die, en die poul op oor. Toe moes ek gaan perform hy dag daar. En toe ek klaar perform het, en toe kom hulle ons op dreine skoonmaak. En you know what? Toe hulle appeal nou op die interim, toe stop hulle dit. Toe kom maak hulle nie meer ons septicdreine skoon nie tot op vandag toe. Ons is hier as One Nation Alliance in support van die Aboriginal kraal hier in Strandfontein. Nou, ek wil maar net sê ons sien nie onreg wat gedoen word aan ons mense. As daar dan sy wil nou nie die kleur verbruik nie, maar as daar dan nou Africans op sit hokke, dan kry hulle dan nou water en hulle kry nou dinges. So ons is 'n One Nation Alliance. Ons staan vir almal, including die Africans, including wit. Maar ons sien nie onreg wat gedoen word aan ons bruinmense. So as hulle dan squatter camps en goedes opsit, dan sorg die city dat daar toilets is, dat daar water is, dat daar hulle basic human rights. Nou hoekom word ons mense dan ge-exclude van ons basic rights? So because ons is Khoisan, die owners van die land. Die First Nation. Daar sê. Die First Nation. Ha? En die ding is die hulle kom elke keer hier, né? En dan sê ons vir hulle: Hier's kontrol, hier is die gangsterisme, hier word nie drugs verkoop nie, hier is nie smokkelaars nie, hier is nie sulke goed wat hier aangaan nie. Tot op die mense in Strandfontein nie ook aan ons, hulle staan saam met ons. Wat in die lokasies, soos die man nou sê, in die lokasies gebeur alles. Hoeveel moorde gaan daar uit? Hoeveel hokkies, as daar brand gebeur? Hoeveel hokkies brand daar uit? En dan kry hulle net nuwes. Kyk hoe mooi het ons syne gesit. Want ons is mens. Ons is nie 'n klomp diere wat net hier neerskok kom squat of ons is mens. Ha? As hulle hokkies opsit, not a problem. Not a problem. Môre sien jy. Equally, ja. Al môre sien jy hulle het die toilets, hulle het krag, hulle het alles. Wat van ons? Jelton sê dit sy hande is vas. Wat van ons? Word ons aan nie gesien nie. Weet ons het different colours, ons is aan een mens. Ons almal kom aan van Allah Ta'ala of van God af. Ons is een mens. So hoe treat die government dan nou vir my so en vir julle so? En dan wat my nog baie kwaad maak. Hulle gee vir ons aan vir erf 12 12, né? Ons staan vir die hele erf 12 12 moet ons in die hof staan. Wat hier staan een voorbeeld settle af in die road, af in die pad hier in Camp Road. Masandani. As jy inkom, as daar nog geen formal settlement, Sewende Laan. Hulle het dan almal krag om ons. Maar ons wat in die hof staan, het dan nie krag nie. Ons het dan nie krag nie. En net soos die man sê, ons is die First Nation, yes. Ons is die First Nation. So whether the government it likes of nie ons wil acknowledge nie, moet hulle ons acknowledge, ons is die First Nation. En ons reclaim land wat die city gevoel het, hulle wil vat. Ons invade dit, nie, ons reclaim ons land. So hoe kan hulle vir almal die mense krag gee? Daar maak hulle maar Santani se plek reg. Hulle lê nou padte, hulle lê nou alles daar. Hy hokkies is almal net so op mekaar. Hoeveel moorde gaan daar nie uit nie? Elke week gaan daar 'n moord uit. Elke week. Maar hulle wil vir ons in die hof sit. Het hulle vir Masandani in die hof gesit? Het hulle vir Sewende Laan in die hof gesit? Daar skem Joy, almal die mense het hier gesquat. Niemand was hof toe nie. Hoekom was ons hof toe? Hoekom is ons hof toe nou? Ons is Khoisan weer een. Nou. Weer een. Weer een soos hulle sê ons is Khoisan so. So One Nation, soos hulle gehoor het by die mense invade hierdie land nie. Hulle reclaim die land. En dit is wat ons voor staan. En mense, as might nou sound like political, but ons need om binne in die system te klim om die system te breek. Ons kan nie die system net van buitekant af breek nie. So is baie belangrik dat ons moet saam staan. Alle rasse moet saam staan. vir equal rights vir almal. As dit gaan vir een persoon, moet dit gaan vir die ander persoon ook. So die is baie unfair en ons is baie disappointed in die city. Kan as u nie omgee nie, net vir ons 'n bietjie beskryf, as dit gister wat die eviction op plek gevind het, net 'n bietjie beskryf wat gebeur het gister. Weet om nou vir jou die waarheid te sê, hulle is so pragtig. Hulle weet mos nou ons is nie die mekaar en onbeskof en brandtyres en sulke goedie. Hulle kom gister met die hele Western Cape se law enforcement hierso. Met Sati. Hulle sê vir niemand niks. Hulle kap net bore in die grond in, die hele werf vol en hulle plak net die papiere daarop, die interim. En dan is dit 'n interim van 2022 se interim order. Toe plak hulle dit op en toe hulle klas toe loop hulle. Nou hoe coward kan die city wees as julle gewen het die saak het, man? En om agter julle te gaan en op die appeal, so hy wys mos hulle ding regtig niks van ons mense nie. Die High Court het sy decision gemaak. Weer eens. Toe appeal hulle. Ons is First Nation. They want to deny us all our rights. All our rights. Hulle wil ons dignity wegvat, ja. They already took our dignity. They come and make us that we can pick up arms against them. And you know what? No? Voor met die eerste saak wat ons loop, wat ons wag vir die eerste interim, die order. No? Wou hulle ook nie ons septic dreine kom skoonmaak nie. En ek persoonlik moet na Elton Jantjies se office toe gegaan het en met sy assistant François praat. En ek moet perform met hy dag daar. Want toe het 'n 6 jaar oud kind op die werf in die septic drain geval hy dag. Want wanneer sy skawes op die, en die pool loop oor, toe moes ek gaan perform hy dag daar. En toe ek klaar perform het, en toe kom hulle ons op dreine skoonmaak. En you know what? Toe hulle appeal nou op die interim, toe stop hulle dit. Toe kom maak hulle nie meer ons septic dreine skoon nie tot op vandag toe.